Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 6 met die titel Die twee getuiges. Ons gehete teks is in Jesaja 40 vers 8. Die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van ons God hou stand in ewigheid. Kom ons bid saam. Ons hier en so verder, dankie dat ons u woord kan bestudeer. Ek bid dat u met ons sal wees sodat ons insig en wysheid sal opdoen en dat u ons sal leer van u woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Maandag die 6de Mei met die titel Profetiese Tydperke. Openbaring 11 vers 3 lees ons volg. En ek sal aan my twee getuies gee dat hulle met sakke bekleed 1260 dae lank sal profeteer. Dan Daniël 7 vers 25 En hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel. En hy sal probeer om tye en wet te verander. En hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende 'n tyd en tye en die helfte van 'n tyd. Die twee getuies volgens Openbaring 11:3 sal met sake bekleed 1260 dae lank profeteer. Hierdie tydperk val saam met die 42 maande waarin die heidene die heilige stad sal vertrap, soos in Openbaring 11:2. Die vyande van God het dus vir 1260 dae God se waarheid onderdruk. Terwyl God se twee getuies, die ou en die nuwe testament, in dieselfde tyd teen hulle opgetree het. Daniël 7 vers 25 voorspel dat God se volk vir 'n tyd en tye, letterlik twee tye en na eind die helfte van 'n tyd vervolg sou word. 'n Tyd word gelykgestel aan 1 jaar, 360 dae. Dis is 3 en 'n half tye gelyk aan 1260 jaar. Openbaring 12 vers 6, 13 en 14 verwys ook na 1260 dae en 'n tyd en tye en halwe tyd, terwyl Openbaring 13 vers 5 na 42 maande verwys. In Openbaring 11 vers 2 en 3 noem beide 42 maande en 1260 dae. Al hierdie verskillende tye beskryf verskillende aspekte van dieselfde tydperk Wanneer die gesag van die skrif verag word, neem ander menslike gesagvorme dikwels sy plek in. Dikwels tot nadeel van diegene wat trou bly aan die woord van God. Dit was die geval tydens die tydperk van die pauslike oorheersing van 538 na Christus tot 1798 na Christus toe die middeleeuse kerk in 'n geestelike duisternis verval het menslike dekrete vervang god se gebooie en menslike tradisies het die eenvoud van die evangelie oorskadu die romeinse kerk het selfs met sekulêre magte saamgespan om sy outoriteit oor Europa uit te brei gedurende hierdie 1260 jaar was die woord van god die twee getuies met sake bekleed hulle waarhede was onder 'n berg van tradisies en rituele weggesteek tog het hierdie twee getuies steeds geprofeteer die bybel het nog steeds gespreek te midde van die geestelike duisternis was die woord van god bewaar daar was diegene wat dit gekoester het en volgens sy voorskrifte gelewe het Maar in vergelyking met die massas mense in Europa was hulle 'n minderheid. Die Waldense, John Hus, Jeronimus, Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin, John en Charles Wesley en 'n menigte ander hervormers was getrou aan God se woord, soos hulle dit verstaan het. Wat is sommige van die leringe wat vandag deur baie Christene aangehang word, maar wat op tradisie en nie op God se woord gebaseer is nie. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir u woord wat die enigste waarheid is. Dankie dat dit bewaar is en dat ons dit vandag kan gebruik om soveel dinge te leer. Dankie Here dat u u woord beskerm het vir ons. Patriars, ek dink dit aan ons. Ek bid Here dat ons U woord verder sal bestudeer, dat ons dit sal, dat dit vir ons openbaar sal word sodat ons dit kan verstaan en uitlê. Ek bid dit in Jesus naam. Nou. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.